Die gesoute journalist, nuus en koerantredakteur, sal voortaan net 'n leser wees van die koerante waar hy diep spore getrap het. Daar is al gesê, 'n redakteur is iemand wat die koring van die kaf skei en dan die kaf publiseer. Maar Bokkie Gerber se kollegas het veral lof vir sy skerp nuussin en vermoë om te weet waarin lesers belangstel. Wat kiel hom? Wat jaag sy emosie af? Waar oortreer hy? Wat laat hom lag? En as jy daai mengsel van goed kan regkry, dan stel jy die leser tevrede en gee jy genoegdoening. Ek het dikwels gesê toe ek hier gekom het as 'n redakteur, niks by rapport is lou warm nie. Hy is of ijskoud of hy is vuurwarm. Ons huil dus krokodiltrane of ons lag baie lekker vir die groot lagstorie, maar nooit tussenin nie, want alles het 'n sterk emosie. Gerber sê hy gaan die koerant mis, maar sien ook uit na wat voorlê. Ek gaan 'n bietjie op rotse staan met 'n lekker rooi aas kop in my hand om 'n bietjie vis te vang hier en daar. Die laaste koerant onder Gerber se stuur het Sondag verskyn. Waldemar Pelser neem by hom oor. Gerber sê hy oorweeg ook om te begin skryf aan 'n boek of twee. Daniela de Plooy, Eunice, Johannesburg.